Goeiemôre. Hoop julle het lekker geslaap en dat julle werksweek dan nou ook weer vandag voortgaan en mag jy die genade van die Here beleef en weet dat hy baie baie naby aan elke een van ons is elke oggend van ons lewe. En ek hoop julle het lekker uitgerus en mag jy vandag in die Here se genade leef. Vanmôre wil ek graag vir julle 'n versie lees uit Galasiërs 6 en ek lees vir julle vers 2. Dra mekaar se laste en gee op die manier uitvoering aan die wet van Christus. Nogal 'n mooi imperatiewe opdrag, nê? Dra mekaar se laste. Weet julle, daar kom dae wat ek en jy berge kan versit en daar is ook dae wat jy dan net heeldag besig is en jy hardloop rond, maar dan voel dit vir jou of jy regtig niks gedoen gekry het nie, want daar was die hele dag net hierdie onderbrekings en ander prioriteite het aandag geniet. En dan was daar dalk ander krisisse wat geskree het om eerste aandag te kry, of mense wat dalk jou aandag nodig gehad het. Iemand wat hulle hart teenoor jou oop wou maak, iemand wat jou raad wou weet, of iemand wat sommer net 'n bietjie van jou liefde of jou omgee gevra het. En weet julle, dit kan so maklik wees om aan die einde van so 'n dag net so half onver genoeg te voel oor die dag van niks doen. Jy was besig met so baie dinge, maar dit voel nie vir jou of jy besig was met belangrike dinge nie. En weet julle, tog bestaan die lewe eintlik maar uit 'n reeks onderbrekings langs die pad daar. Want dit is nie juis daardie dinge wat ons so half tot stilstand gebring het wat werklik belangrik was nie. En as ons mooi daaroor sou dink, dan sou dit eintlik andersom gewees het. Die onderbrekings in my besige dag is juis nodig, want dan is dit waar mense my nodig het. Is dit nie dalk daardie mens vir wie jy 'n stukkie van jou tyd gegee het, wat vanaand met nuwe hoop gaan slaap nie? Was dit nie dalk die onderbreking op jou pad? Was dit nie dalk juis die regte ompad vir iemand anders gewees nie? Ja, miskien is daar 'n groot verskil tussen die take van ons dagboek en belangrike dinge. Miskien is daar 'n reuse verskil tussen die moet doen dinge en die hart gee oomblikke. Soms is onbelangrik juis belangrik. En mag ek en jy elke dag sensitief wees vir daardie oomblikke. Kom ons maak die oë toe, dan bid ons saam. Here, ek kom vra vanmôre in Jesus naam dat U my sal help om te onderskei tussen die dringende en die belangrike dinge. Ek vra dit in U naam alleen. Amen. Dankie julle. Ek hoop julle geniet julle dag en gaan skyn daai lig. Wees lief vir die mense om jou. Maak 'n verskil in die wêreld. Ons praat môre weer. Totsiens.